Net so uur buite Kaapstad in die Hottentots Hollandsberge kan jy lekker afkoel wanneer die kook skerp styg. Die Steenbraspoele is lekker verfrissend aan die einde van 'n kort en maklike staproete. Maar laat ons eers vertel hoe jy daar uitkom. Vanaf Baai neem jy die R44 na Kleinmond. Jy ry vir so 5 km voordat jy die Sunbird gastehuis in jou regterhand kry. Hier kan jy jou motor parkeer teen R10, as ook die noodsaaklike stappermitte koop teen R15 per persoon. As jy nie jou motor daar wil parkeer nie, kan jy net oor die Steenbras rivierbrug ry en in die publieke parkeerarea stop. Die staproete begin by 'n klein houthuisie waar jy jou permit vir die wag moet wys as hy daar is. Maar jy moet dit ook byderhand hou tydens die staptog, want natuurbewaarders kan enige tyd daarna vra. Die roete na die Steenbraspoele toe is so ongeveer 7 km, wat vir jou so min of meer 'n uur sal vat om te stap. Die roete is baie mooi uitgemerk met geel voetspore wat in die rotse geverf is. Die paadjie draai om en oor die Steenbras rivier en plek gaan jy 'n bietjie moet klouter, maar dis nie baie moeilik nie. Al is jy nie so fiks nie, sal jy die roete maklik vind. Dit kan vreeslik warm word, so maak altyd seker jy het genoeg water en sonbrandroom. Na so wat 'n uur het ons die ongelooflike Steenbraspoele bereik. Hier kan jy swem, piknik hou en ontspan. Ons het verby die onderste poel gestap na die boonste een, onder die bome wat soos 'n dak oor ons getroon het. By die boonste poel het ons rustig gesit. En as jy 'n bietjie meer avontuurlustig is, dan kan jy van die kraanse afspring tot in die poel. Een van die hoorspronge is 18 meter hoog en is nogal 'n entjie ondertoe, soos hierdie waggels vir ons wys. Vir my was dit 'n bietjie te hoog. Ek het ook van 'n rotsluis af ingespring, maar myne was aansienlik klaar as die waggels sing. Daar is ook watervalle wat jy kan verken en die water is absoluut heerlik en verfrissend na die stap heen. So as jy wil afkoel hierdie somer en lus is vir 'n kort, maklike staproete, dan is die staproete na die Steenbraspoele beslis die een vir jou.